Ek wil gou vir jou sê, daar op die horison, omtrent in die middel van die skerm, jy kan dit dalk nie sien nie, is 'n hele skool dolfyne besig om die visse te jag. Hulle spring, hulle maak skoon skuim in die water, so ernstig soek hulle na hierdie voorsiening wat die Here vir hulle gegee het. En ek wil dit vandag vir jou sê, dis jy. Jy is agter die guns van die Here aan. Jy is agter die voorsiening van die Here aan. En die wat op die Here wag, kry 'n nuwe krag. Vandag gaan jou oes groot wees. Vandag gaan jou seën ernstig wees. Die Here gee vir jou krag en hy gee vir jou sterkte. Want weet jy wat Psalm 27 vers 14 sê? Wag op die Here, wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Here. Wat beteken dit? Die Here sê vandag kom jou oes, vandag kom jou voorsiening. Jy gaan die regte geleentheid sien, jy gaan dit kan gryp. Jou oë is ingestem, jou oor is ingestem, jou gees is ingestem, jou energie is ingestem, want die Here gee vandag vir jou nuwe krag en nuwe sterkte. Hy gee vandag vir jou die oorwinning en hy gee vir jou die deurbraak. Ek wens jy kon saam met my kon gesien het. My ou kameraitjie is te klein om vir jou dit te wys hoe dat die Here voorsien aan visse. Hoeveel meer sal hy vandag aan jou voorsien? Sê net amen. Glo dit net vandag dat jy is nie verlore nie. Jy is nie weggegooi nie. Jy is gekoop, gewas deur die bloed van die lam. Jy kan dit glo vandag. Jy kan dit vertrou vandag. Die Here is jou guns en die Here gaan vandag vir jou gee tot versadiging toe. Glo dit. Ek sê dit in my gees. Ek verklaar dit saam met jou. Daar kom voorsiening en die voorsiening is reg voor die deur. Dit is daar vandag tot oorlopends toe. Jou beker loop oor, jou bakskottel loop oor. Net goedheid en guns sal jou volg al die dae van jou lewe in Jesus naam. Amen en God bless.